En 'n lekker hartlike goeie Vrydagmôre vir jou. Ja, ek hoop jy gaan 'n lekker naweek hê. Luister gou hierso wat sê God se woord in Matteus 6 vers 22 sê hy: Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid dan nie? Julle, die oog is die siel van die liggaam. Die oog is dit wat bepaal dat dit goed gaan met my of dat dit sleg gaan met my. Of ek kan kritiseer die hele tyd of ek kan opbou die hele tyd. In my familie het ons 'n paar veiligheidsoffisiere. En hulle werk is om na plekke toe te gaan en die negatiewe dinge raak te sien wat 'n ongeluk kan veroorsaak en dan daaroor te praat, dit te rapporteer. Nou ja, ek en jy, ons werk is om te kyk, om op te bou, om mekaar op te bou en dan ook as ons iets sien wat regtig baie verkeerd is, om mekaar op 'n mooi geestelike manier te vermaan, sodat die oog kan regkyk en dit kan goed gaan met die liggaam. As jy nou vanmôre iets het wat vir jou nie lekker is nie, gaan kyk bietjie hoe kyk jy na dinge toe. Gaan kyk bietjie of jy positief of negatief na jou omstandighede kyk. En dan give it all to Jesus. Here, help ons om ons oog reg ingeskakel te kry, sodat dit met ons liggaam ook sal goed gaan. Dankie vir die wonderlikheid om U te kan ken en te weet dat wat ons ook al raak sien, U vir ons help om te lewe tot die eer van Christus. Amen. Jy moet 'n baie, baie lekker Vrydag hê. Bye bye.